Welkom bij die boodschap van die Bijbel GPS. Jullie kan zeker in mijn stem hoor, is nog niet helemaal gezond. Ik was maar lekker ziek geweest laatst week, maar ik begin hem so'n bietjie beter voel. Ik wil vir jullie baie dankie sê vir jullie volgehoue ondersteuning, vir die video's wat jullie deel met jullie familie en vrienden. Baie dankie daarvoor. En jullie kan ook subscribe bij ons YouTube kanaal en alle nieuwe video's wat ons dan ook oplaai, sal jullie dan notification van YouTube krijgen dat er nieuwe video's is. Ons boodskap vandag kom uit hoofstuk 2 van Efesiërs. Nou, dit is een baie bekende gedeelte en dit is ook die gedeelte wat ons in die Bijbel GPS cursus gebruik hoe om mense te leer hoe om die Bijbel recht te lees. Efesiërs 2 vers 1 tot 10 is waar Paulus ons help hoe om op een Bijbelse manier naar die lewe te kyk. Maar voor ons dit doen, kom ons buig naar die hoofd in gebed. Heer Jesus, ons vir jy dankie sê vir al die liefde en al die genade. Dank je, Heere, dat ons naar uw woord kan gaan en dat ons weer dat die woord is soos een spieël waarna ons kyk. Help ons, laat ons al besef dat die woord is ook een lens waardoor ons kyk hoe om een Bijbelse verstand van hierdie lewe te hê, zodat ons hierdie lewe met nieuwe waagmoed en hoop kan aanpak. Ons bid het in uw naam alleen. Amen. Nou, as mens Efesiërs 2 lees vers 1 tot 10, dan kan mens dit in basis in drie hoofkomponente indeel. Nou die eerste komponent waarin ons hoofstuk 2 kan indeel, is iets wat de mens gereeld in gesprekke hoor. Jy kan maar net mooi na mense luister op wat mense aanstuur op hulle sosiale media. Dan wil mense eindelijk met hulle gemoedstoestand en dit wat hulle sê en dit hoe hulle reageer op dinge, waar hulle eindelijk vir ons daardoor sê, maar hulle voel die lewe is in een gemors. En op een manier is hulle reg. Nou, dit is wat Paulus ook voor ons sê in Efesiërs 2 vers 1 tot 3. Nou, as ons dit lees, ek omkring gewoonlik die Nieuwe Testamentse dinge, as ek het lees, alle woorde wat dieselfde is met dieselfde kleur. Nou, ek gaan vers 1 tot 3 lees, en alles wat negatief is, gaan ek in rooi inkleur. Net om voor ons te wys hoe gelaai Paulus skrywe, en hoe hy sy punt baie duidelik maak. Nou, ons sal sien dat in hierdie gedeelte wat Paulus sê is eintlik maar alles negatiewe goeders oor die lewe. Kom ons lees van hoofstuk 2 vers 1. Julle was dood as gevolg van julle oortredings en sondes wat voorheen julle lewenswyse gekenmerk het. Julle het gelewe soos hierdie sondige wêreld en julle laat lei deur die fors van die onsigbare magte, die gees wat daar nou aan die werk is, in die mense wat aan God ongehoorsaam is. So het ons trouwens vroeger ook allemaal gelewe. Ons is deur ons sondige begeertes oorheers, en het gedoen net waartoe ons liste ons gelei het, en wat in ons gedagtes opgekom het. Vanweë ons sondige natuur, sou ons net soos die ander mense, deur God gestraf moes word. So jy sien in hierdie drie kort verse word daar geweldige baie dinge gesê oor die lewe wat in 'n gemors is. Ons is laat lei, daar is die onsigbare magte, dis die duiwelse magte, die fors in die lig. Daar is die begeertes wat ons het, daar is die sondige natuur. So die wêreld is eintlik maar in 'n gemors, ons lewe in 'n gebroke werklikheid. Nou dit is die eerste ding wat ons moet weet as ons na hierdie wêreld moet kyk. En ons kan die eerste drie verse en negatiewe dinge wat Paulus noem met een woord basis saamvat, gemors. Nou, dit herinner my aan die jong seun wat van die skool af gekom het en hy sê toe vir sy pa, maar die skoolhoof is in die gemors. En hy is toe bekommerd die pa dat die hoof nou in die gemors is. En toe besef die pa na die tyd dat die skoolhoof het vir die skool gesê hy gaan na die gemors eilande toe. En hierdie seun het gedink maar die hoof is in die gemors. Nou die werklikheid is, ons allemaal is eintlik maar nie gemors, as ons in ons lewe kyk. Dan sê Romeine 3, dat ons allemaal kom kort. Ons is allemaal gebroke mense, ons is sondaars, ons het allemaal het gesondig en ons ontbreek aan God se heerlikheid. So in daai opsig is ons eintlik maar allemaal in die gemors. So dis die eerste ding wat ons moet verstaan van hierdie lewe. Ons is maar eintlik in die gemors. Maar dan kom Paulus treffend en hy gaan na vers 4 toe en hy begin met 'n woord wat hy baie van hou en dis die woord maar.
want maar brengt altijd een wending na aan een richting. Nou, dit is wat Paulus in sy brieven doen. Hij sê iets en dan constateer hij dat met iets anders en hij doet dit met die woordkie maar. Hij sê hier is een gemors, maar. En wanneer hij die woord maar gebruikt, dan moet ons mooi luisteren, want dit is wat hij eindelijk wil sê. So in een gesprek wat je is met mensen, wanneer iemand die woord maar gebruikt, dan moet je weten dat is eindelijk wat hulle wil sê. Dan moet je mooi luisteren. En dit is wat Paulus wil voor ons sê van vers 4, van nou moet ons mooi luisteren. En van vers 4 tot 9, kan ons alles wat positief is in groen maak. Want Paulus contrasteert die gemors met iets anders. Maar God is rijk in barmhartigheid en het ons innig lief. Dan sê hy, door sy groot liefde, nie net liefde nie, sy groot liefde, het hy ons wat dood was als gevolg van ons oortredings, saam met Christus levend gemaakt. Uit genade is julle gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom een plek in die hemel gegee, zodat God ook in die tye wat kom, zou laat zien, hij steekt niet weg nie, hy laat ons zien, wat zien ons, hoe geweldig groot sy genade is, dier die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. En dan gaan hy aan, julle is inderdaad uit genade gered, dier geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie, dit kom nie uit goeie werke nie, dit is een gave, dit is een geskenk van God, dit kom nie dier julle eie verdienste nie, en daarom het niemand enige rede om op homself of haarself trots te wees nie. So as ons hier volgende verse kyk, van vers 4 tot 9, dan sien ons die contrast teenoor die gemors. Ons sien God se ongelooflike genade in Christus Jesus. Ons het saam met hom gesterf. Ons is saam met hom opgestaan. Ons is saam met hom lewend gemaak. Ons gaan saam met hom 'n plek in die hemel hê. Wat Christus gedoen het, kan ons eie maak. Hy het dit namens ons gedoen, vir ons gedoen. En hy het nie dit vir ons gedoen omdat ons 'n goeie werke doen nie, want hier staan dit vir ons, dit is 'n geskenk, dit is 'n wat hy vir ons gee. Dit kom nie uit verdienste nie. Daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees en te dink hy is beter nie. Nou ons noem hierdie klomp verse van vers 4 tot 9 die goeie nuus. Kom ons noem dit sommer maar net genade. As vers 1 tot 3 gemors is, dan is vers 4 tot 9 genade. Ongelooflike genade wat God aan ons bewys. Ons verdien dit nie. En as jy so voor die spieël staan en jy kyk na jouself en dan besef jy, maar weet jy, ek is maar grondig sondig. Maar dan kyk jy na Jesus, want Hebreërs 12 vers 2 sê toch vir ons, hou die oog op Christus. Jou nie die oog heeltyd op jouself nie. As jy oog op jouself hou in die wêreld, besef jy se gemors. Maar hou jy die oog op Christus en besef jy, joh, dit is 'n ongelooflike liefde wat hy uitgestort het in ons. En ons het so pas Kersfees gevier, God het in hierdie wêreld ingekom, in hierdie gemors, om vir ons genade te kom bewys. Want gemors is nie die enigste ding wat in die wêreld is nie. Hier is ongelooflike genade. Daar is ongelooflike goeie mense in hierdie wêreld wat genade aan ander bewys. Ons moet leer om dit raak te sien. So mens kan sê die lewe is natuurlik 'n gemors, maar dan sê Paulus daar is groot genade, groot gemors, maar onbeskryflike genade. En dan is dit nie al nie, as 'n derde ding wat moet gebeur. Dit kry ons in vers 10. Nou sê klim weer terug na ons toe. 4 tot 9 is na God en ons is terug na ons toe. Nee, God het ons gemaakt wat ons nou is. Ongelooflik, God het ons gemaakt. In Christus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Interessant, baie keer worstel mense, maar wat is God se plan vir my lewe? Wat is God se wil? Hier is dit baie duidelik. God wil hê dat jy moet goeie werke doen. Want ons besef die wêreld is in 'n gemors. Daar is groot genade vir ons. En nou kom sê die Here vir ons, nou sê ek vir jou, ek glo in jou, ek het jou gemaak, ek het jou gevorm, ek glo in jou, sodat jy gulde geleenthede moet omarm. Jy moet goeie werke doen. En daar is soveel gulde geleenthede vir ons om goeie werke te doen. Om goeie werke te doen, vra niks van ons eintlik nie.
Jy kan iemand sy tas draai, jy kan nie deur vir iemand oopmaak, jy kan net vir iemand glimlag gee, jy kan net vir iemand sê, baie dankie dat jy my gehelp het, jy kan net nice wees met mense, of net iemand bel, tekst, SMS, daar is soveel maniere hoe jy een verskil in hierdie wereld kan maak. Daar is gulde geleendhede. Hoekom vanuit die wereld sy gemors? Mense is alleen eensam. Mense smag na contact. Mense smag na iemand wat net uitreik na hulle. En ons het al die technologie tot ons beskikking om uit te reik na mense. So Paulus kyk na hierdie wereld en hy sien drie dinge. En dit kry ook in Romeine, die hele Romeinse indeling is, precies soos Efesus 2:1-10, Daar is een gemors, lees maar Romeine 1 en 2. En daar is een ongelooflike genade vir ons, die rest van Romeine. En dan in die einde van Romeine is die selfde vers 10. Gulde geleendhede om deur goeie werke een ongelooflike verskil in hierdie lewe te maak. Die Here glo in jou. Alhoewel jou lewe gemors is, glo God in jou, dat jy wel een verskil kan maak. Moeder Teresa het so mooi gesê, wees die verskil wat jy wil sien in die wereld. Ons wil allemaal hierdie wereld moet beter wees, maar wees jy die verskil wat jy wil sien in hierdie wereld. Mag die Here ons dan ook help om die rechte perspektief te hê, om nie net vast te kyk in die gemors nie, maar die oog op Christus te fokus, om hom te aanbid en besef dat sy genade beweeg ons, sy genade smelt ons soos botter, sodat ons van ons lewensstoepe kan opstaan om hierdie wêreld 'n beter plek te maak, sodat ons minder sal kla en meer dankbaar sal wees. Mag die Here ons help. Kom ons buig die hoofde. Dankie Here dat ons kan besef dat U het hierdie gemors kom penetreer met die geboorte van Jesus Christus om vir ons te kom help te besef daar is groot genade. Dit kom nie uit verdienste nie, dit is 'n geskenk. Daarom kan ons nie roem op onsself nie, ons kan nie dink ons is beter nie. En dan sê U ook vir ons in vers 10, daar is soveel gulde geleenthede vir ons om aan te gryp. So ons kan eintlik die wêreldperspektief met drie G's opsom. Gemors, genade en geleenthede. Help ons Here om hierdie drie G's uit te leef. Dat ons sal begin en besef, as ek na myself kyk, my lewe is eintlik maar een gemors. Ek kom soveel tekort, maar dan ontplof ek in lof oor Godse groot genade vir my. En dan reik ek uit na my medemens met soveel gulde geleenthede, omdat ek dankbaar is. Amen. Nou waar jy nou ook al is, die Heer het jou geplaas om net sy groot genade te kan beleef. Dat het jou sal beweeg, dat het jou sal smelt van binnen. En dan kan jy van jou lewensstoep af opstaan. En oorals waar jy gaan, het jy soveel geleenthede om 'n verskil te maak. Deur net dankie te sê vir die ontvangsdame, deur miskien net vir iemand 'n SMS te stuur, deur soveel klein dingetjies wat ons kan doen vandag, die gulde geleenthede wat ons oor ons pad kom, kan ons hierdie gemors wêreld ingaan. En dit genade gee en dit 'n beter plek maak. Mag die Here jou help. Amen.